So ons gaan nou ietsie baie lekkers doen. Ek sien uit daarna om die mense in die land te leer ken, Henry. Ja, so jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt. Baie dankie vir jou terugvoer wat ons ontvang. Ons vier vandag internasionale moedertaaldag en ons het nou geleer wat is die verskil tussen aksente en dialekte. Nou, een van die dinge is dialekte. Ons praat dieselfde taal, maar ons praat hom so 'n bietjie anders. Hier is vir jou 'n paar video's en ook klankgrepe om na te luister. Awe, amo by die Groot Ontbyt as Mouso en ek bly in Lotus River, Western Cape. Ek praat Afrikaans met pride. Weet julle hoekom? Want ek maak lekker kos. En ek sit altyd die leftovers in 'n bakkie. En die wat jy kan kry, het die sousies vir jou. Stiek uit, die pad is wyd. Die Groot Ontbyt, goed en jy? My naam is Jess, my swart, beter geken as Dick Peck Chronicles en vandag wil ek gesels oor my moedertaal en dit is my so natuurlik Afrikaans en as jy nie geweet het, nou weet jy, broer. Sjoe, waar begin ek? Afrikaans is vir my so spesiaal, want alhoewel ek nou in Kuilsrivier in die Wes-Kaap en bly, is ek gebore en diep uit die wortel uitgehaal van Appington in die Noord Kaap. En as ek moet dink aan Afrikaans en ons is die goedjies van die Noord-Kaap, veral Appington mos nou, dan kom al die goedjies uit wat so kosbaar is vir my wanneer ons gesels. En dit is oral jong. Dis nou wanneer jy mekaar in die dorpen kry, almal moet nou shopping doen, of dit is na kerk op 'n Sondag. En al die goedjies begin net by 'n hallo. Ek beloof, dit is, hallo, hoe gaan dit? En dan sê jy, dis nie die gaan nie, dis die terugkom wat die probleem is. En daar begin die geselsery. En dit is vir my so kosbaar, ek meen, even as ons wil skinder, dan begin het by, ek wil jou mos 'n stuk vertel. Dan sê jy, hoe, chommy, snui. En die goeders gebeur wanneer jy op jou haastigste is. Jy is in die winkel, in die middel van die gang, met jou trolley in die hand. Jy moet al by die til gewees het, want die familie daar buite moet loop eet. Maar jy stop vir 'n story, want hoekom ons hou van gesels. En dan luister jy, dan sê jy, hoe, dis daarom vir jou sappig wat ek nou gehoor het. Ha, hoe gaan ek nou eet? Hoe moet ek nou aandag gee? Hoe, wat vertel jy my nou? Dit is hoe dit is in ons dorpie in. Selfs hulle ons vir mekaar sien en hulle lyk mooi. Jy hoef nie groot sukses te behaal. Jy kan net mooi aangetrek wees en sê hulle vir jou, "Sjie, sjie, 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 kyk hoe lyk hulle nou. Jee, om, keer toch hier." wanneer jy stadig is en sê jy, "Hoe, kyk weer vertreurig. Stadig soos kasterolie op 'n wintersoggend." Of dan sal jy sê, "Kyk, so bek. Kort jam." Dit is wie ons is. Ons is 'n gemeenskap. Ons maak mekaar goed voel. Ons luister na mekaar. Ons behou die gemeenskap. En ek is trots om Afrikaans te praat. Ek sou nie weet waar ek is sonder Afrikaans as Dick Peck Chronicles. Ek sou nie die hoogtes gebereik het nie. Ek dra Afrikaans trots op my bors. Net omdat ek van Appington afkom. En nog belangriker, omdat ek van Noord-Kaap afkom. En omdat ons in 'n wêreld is waar Engels oral is, draai ek Afrikaans trots, want niemand anders kan het praat soos ons het praat die. So ek, met ander woorde, staan toch terug met 'n dankbare hart. Ek is Antoinette Pienaar en ek bly hier op die Klaas Teefontein in die Groot Karoo, of soos die mense hom noem, die land van ruimte. En ek is so lief vir Afrikaans, vooral hier in die Karoo, want die manier wat die mense Afrikaans praat in die Karoo is soos om te skilder. Dis 'n kunswerk om die mense hier te hoor praat. Ek is so geseend om by oom Johannes, my leermeester, nie net van kruie te leer nie, maar die wonderlike Afrikaans wat die mense hier op die plase praat in hierdie uitgestrekte stuk land. En een van die mooiste sê goed wat oom Johannes altyd van praat is, hy van die Here praat, dan praat hy van die blou drukse baas. En as het nou so lekker gereen het die aand, maar as 'n sagte reen jy, die hoor amper nie die druppels op die dak nie, dan praat die mense hier in die Karoo, dan sê hulle, ho, dit het jou nag so lekker gekibbie. Nou, kibbie is bietjie meer as 'n misreen en minder as gewone reen. En dan 'n woord wat my dierbaar lieflik is kwelletjie.
as iemand nou vir jou 'n rat voor die oor wil draai, en dan sê jy nou kom vertel vir Annie, dan sê jy, hy, wie jy, en daar voor my oor probeer ou Jan vir my prachtig kewelikie. En die, as het nou een slag gelukkig is om een oystervark te kry, en jy kook hom nou, dan sal die Karoo mense sê, jong, as jy nou een oystervark kook, dan moet jy sorg dat al sy makajalas bykom. Nou sy makajalas is nou een bietjie asyn, een bietjie peper, een bietjie sout, so klein bietjie roosmarijn, want hy het 'n wille smaak, so hy het nou sy makajalas nodig. En dan in die Karoo, as ons vir iemand, as jy vir iemand sê, hy kom aangeloop na jou toe en jy is mal oor hom, dan groet jy hom, maar sê jy vir hom, o, my laaste besluit. Ek voel baie sterk oor moedertaal. As jy na die woord luister, dis die eerste woorde wat jy in jou mama's skoot en later op haar knie geleer het. Die woorde uit jou ma's mond. En dit is die mooiste geskenk wat 'n moeder aan sy kind kan gee. Maak nie saak wat jou moedertaal is nie. En ek dink as 'n mens jou moedertaal kan vorentoe vat, in al sy geure en skakerings, is dit soos 'n fakkel wat jy jou lewe kan inda. Hallo almal daar by die groot ontbyt. Ek is Reandro Werk van Kakamas hier in die Noord-Kaap. En ek is vir 38 jaar was ek by die poskantoor, so almal ken mense om as Rian poskantoor, weet hulle presies van wie hulle praat. En dan vraag die mense om ons nou, waar in die wereld lê Kakamas? Dan sê ek, man, as jy altyd die weerberig kyk, en jy kyk daar na die syde van Namibia toe, die dorpie Appington, dan moet jy weet, en dis ook die warmste kol op die kaart gewoonlik, dat jy nie ver van my af lê. En jy rem ons nou gewoonlik daar van Appington af, hier Kakamas na die grabies vallen toe. So, ja, dis waar ek bly. Goed, en dan gaan ons vandag een beetje praat oor die taal, Afrikaans. Nou, my heel grootste en eerste mening oor Afrikaans, wat ek met trots praat en wil praat. Daarvan kak hem as een wereld af. Nou, in die hele ontbijtspan, ek is seker die enigste kind in my graad wat die groot ontbijt kyk. Afrikaans is vir my so 'n lekker taal om in te praat. En daar's niks lekkerder as om 'n film of 'n liedjie in jou eie taal te kyk en te luister. Goeiemôre. My naam is Nathan Mabrat. Hier is my twee poeties, Evan en Dylan. Ek is 11 jaar oud. Ons bly in New South Wales, Australië. Ons het getrek hier in 2011. When we first moved here, I was 4 years old and only spoke Afrikaans. But then I started school and I had to speak English. So now, I only speak English. I can still understand about 99% of Afrikaans because our parents speak it to each other and to us. But because we were so young when we left South Africa, we can only speak about 1%. South Africa and Afrikaans, so all take deals from us.